En nou UJ toe waar 'n paar dames rugby speel. Jenne, die girls lyk gegear vir die game. Ons is hier op UJ, ons het feesweek, ons is in Skoonveld. Vandag speel die eerstejaars die Ponke teen die seniors rugby. Reëls is seniors mag tackle, eerstejaars nie, maar asof dit ons gaan keer. So ons sal maar sien hoe dit gaan. Dis 'n geheim. Ons gaan tackle. En op 'n level van 1 tot 10, hoe bang is jy vir vandag? Ek moet sê ek so in die middel, so 5. Ek is nou nie presies seker nie. Ek sien verskriklik baie uit, maar ek is tot die dood toe bang. Jy weet nie wat gaan gebeur nie. Jy kan 'n tackle kry. Dit gebeur. Wat doen julle vandag hierso? Want julle lyk nie of julle gerugby speel nie, veral nie met daai in die hand. Nee, definitief nie. Ag, ons kom ondersteun maar net. Ek meen, dis Skoonveld, die seniors teen die eerste jaar, so dis nogal 'n moerse lekker dag en net om te sien hoe die Ponke bietjie getackle word. Van weet weer bietjie aarde toe kom. Gaan julle die hele veld vol speel dan? Nee, ek dink ons gaan dit maar 'n bietjie afbaken, want hierso so 10, 15 minute en dan raak die girls moeg en dan begin hulle op my te skree. Dis elke keer om begin op die ref te skree en sulke goeters en dan soek hulle punch halftyd. So ek weet nie, ons sal maar kyk so 10, 15 minute aan die kant. Okay, ek's officially bang. Sy doen dit. Saw some injuries. Are the girl okay who got tackled? Yeah, I think she'll be okay. It's just, I think it's the name of the game. You have to get injured to play rugby. Na die eerste helfte, hoe lyk dit? Wie gaan die game wen? Het jy teen 'n telling van 36-0, dink ek ek's veilig om te sê ons is in die lead. Kyk, in die koshuis kan hulle nie mekaar raak fisies en sulke goeters, skeer dit op mekaar, maar nou vir die eerste keer hierdie hele jaar kan die seniors bietjie fisies raak met hulle en bietjie tackle en bietjie seermaak. So ek dink ek gaan nou 'n bietjie die bal vir hulle gee en dan kyk ons wat mag gebeur daai kant. Dink jy dis die punch wat die rooi span so goed laat vaar? Weet jy wat, dis definitief 'n faktor. 'n Groot faktor. Dit maak mens maar bietjie crazy. Ons het bietjie iets daarin gesmokkel. So 6 bottels vodka vir so min mense is altyd lekker. Ja, lekker om van naar te word. Fyn. Ja, meisie, dis mos hoe dit gedoen word. Sonbrille op en drink in die hand. Alright, wat dink jy van die uitslag? I think that we played much better than the seniors did, and the ref is biased because he's a drummer. Yeah, I think we should have won because we played better and we had less players. Hoekom het julle gewen? Was dit die Pons? Nee, skill. Ek dink dit was 'n kombinasie, die Pons, die Pats en ek weet die seniors. Die seniors, die saamstaan van seniors. Jy weet, hoe nou anders? Wat dink jy van die game? Ag nee, die girls het goeie talent gewys. Ek hoop so 1 of 2 kan hulle dalk 'n bietjie help daar by die Bokke nou hier in September. Hoe was die ref? Dink jy hy was fair? Ja, hy was swak geweest. Ja, hy was 'n verraaier. Hy het gesien hy het ook 'n rooi trui aangehad, so ek glo nie hy het ook vir die blou span goed geblaas. Hoe die eerstejaars gevaar? Jong, baie beserings. Snaaks genoeg, niks met ons uit te waai nie. Daar het 'n meisie geval, harsingsskudde gekry. Verder, daar's net 'n enkel ook af, maar sy het skeef getrap. Verder. En dit sal alles uitgeklaar word in die persverklaring wat julle weer eens uitstuur. Gewoonlik is dit die maandag na feesweek, dan doen ons al die insidente net om sekering te gee en oor alles, die hele week se gebeur.